Goeiemiddag, graad 12. Meneer Ross, ons is besig met geskiedenis en ek is nog steeds met vraagstel 2. En wat ons vandag gaan doen, ons gaan kyk na vraag of na les 5. En dit is die Waarheids- en Versoeningskommissie, een van die interessantste gedeeltes in Suid-Afrikaanse geskiedenis. So ons gaan kyk, hoe het Suid-Afrika gekies of verkies om die verlede te onthou, en in die vervolg gaan ons dan bietjie kyk na die konsepte wat daar gebruik gaan word. Rekonsiliasie is die een wat voorop staan. Jy gaan hom oor en oor hoor. Dit is 'n proses waar tydens opponerende groepe weer met mekaar begin praat nadat hulle verskille bygelê het. Ons gaan ook kyk na 'n mandaat. As jy sê iemand het 'n mandaat, dan beteken dit hy het die reg, jy het hom magtiging gegee, wat die kiesers aan hulle verteenwoordigers gee om op besondere wyse in 'n politieke vraagstuk op te tree. Ons gaan kyk na amnestie, en amnestie is 'n baie kontroversiële woordjie. Dit is algemene kwytskelding of die handeling van vergifnis vir persone wat politieke verwante oortredings gepleeg het. Rehabilitasie, die herstel van mense tot hulle vorige staat of 'n bruikbare staat in die samelewing. En dan die laaste twee, herstellende regverdigheid. Dit was gesien as 'n gebaar van rekonsiliasie wanneer oortreders van menseregte bereid was om die waarheid te vertel en berou oor hulle dade te toon. Die ander een hiermee gepaard met herstellende regverdigheid is vergeldende regverdigheid. Nou ons gaan nou daarna toe kom, hoor, onthou net die woordjie, herstellende regverdigheid en vergeldende regverdigheid. So kom ons kyk weer eens na die waardes wat geleer gaan word. Weer eens respek, aanpassing en ooreenkoms, geregtigheid, om nooit iemand seer te maak en absolute eerlikheid. So daarvandaan kan ons onmiddellik gaan na ons breinkaart toe. Hoe wil ons die verlede onthou? Deur middel van die WVK, ons gaan kyk na wat is die agtergrond, hoekom het die president die WVK in die lewe geroep, ons gaan kyk na die redes vir die WVK, onthou WVK staan vir Waarheids- en Versoeningskommissie, baie leerders is meer gemakliker met TRC, Truth and Reconciliation Commission, so as jy sukkel om soms die woordjie te onthou of die afkorting, mag jy die Engelse afkorting gebruik, ons sal jou nie penaliseer in finale eksamen nie. Dan is daar die debatte rondom die TRC of die WVK, nie almal was ten gunste daarvan nie, nie almal het saamgestem met wat daar gebeur het nie. En dan gaan ons ook kyk na die reaksies van verskillende politieke partye en die redes vir die reaksies tot die WVK en ook die finale verslag van die WVK. So kom ons hardloop gou en ons gaan kyk bietjie na wat was die TRC. Daar was debatte rondom die onderhandelingsprosesse tussen die regering en die ANC. Daar was 'n behoefte tydens hierdie debatte aan rekonsiliasie, aan vergifnis, aan herstelwerk tussen menseverhoudinge. Die konteks van die geweld wat die onderhandelingsproses en die sukses van die onderhandelings bedreig het, het dit genoop dat daar moes iets in plek gesit word, waar volgens mense, en veral in ons land, mense van verskillende rassegroepe nader na mekaar toe kon beweeg. Nou, die eerste WVK-sitting het plaasgevind in 1996. Nou, wat was die rede daarvoor? Die ANC het die verkiesing gewen. Nelson Mandela is president. Ek sit julle gou in die situasie. Almal is op hierdie euforia van 'n land wat goed doen, maar onderliggend was daar hierdie gevoel van ons het nie eintlik mekaar vergewe nie. Ja, ons het een land, ja, ons het die wêreldbeker gewen in 95, maar ons is nog nie daar waar ons wil wees nie. En Nelson Mandela roep toe die WVK in die lewe, want ons was 'n verdeelde samelewing. Hy het ook gesê dat gedurende die apartheidsregering is duisende aktiviste en vryheidsvegters vermoor, sommige het weggeraak, soos ek in 'n vroeëre les vir julle gesê het. Om met die land se verdeelde en onderdrukkende verlede te handel, het ons nodig gehad om 'n proses in plek te sit, waar mense hulle stories kon kom vertel. Nou, in hierdie proses was daar twee soorte geregtigheid. Nou, hierdie ene word soms as 'n 4-punt en soms as 'n tot op 'n 6-punt vraag in die eksamen gesit. Ons vra vir jou, wat was die verskil, of wat is die verskil tussen restauratiewe of herstellende geregtigheid en retributiewe of vergeldende geregtigheid? Nou, kom ons gebruik nie die direkte vertalings restauratiewe en retributiewe nie, want daai twee maak julle soms de mekaar, so ons hou by herstellende en vergeldende geregtigheid. Restauratiewe geregtigheid of herstellende geregtigheid praat van heling
om te vergewe. Dit praat van ons gaan die ongeregtighede van die verlede aanspreek, maar ons gaan nie gedurig mekaar daarna verwys nie. Dan gaan ons die verhouding herstel. Die teenoorgestelde daarvan is vergeldende geregtigheid, waar die mense wat voel hulle is te nagekom, familielede is vermoor, familielede is dood of so ook al, dan wou hulle graag straf hê vir kriminele gedrag. Nou, dit sou dan soort van 'n Nuremberg verhoor aanneem. Julle wat 'n bietjie weet van die Tweede Wêreldoorlog, na die Tweede Wêreldoorlog is die Nazi-leiers na Nuremberg toegeneem waar hulle verhoor was vir dade wat plaasgevind het tydens die Tweede Wêreldoorlog. So daar was sommige mense wat vir dit wat gestaan het vir dit. Nou kom ons kyk gou na wat was die debatte rakende die TRC. Nou kom ons kyk gou net, die TRC was in die lewe geroep deur die president. Biskop Desmond Tutu van die Anglikaanse Kerk was die voorsittende beampte. Saam met hom was Dr. Alex Borein. Dr. Alex Borein was selfs tydens die apartheidsjare was hy baie verlig, baie oop rondom sy teenkanting teen apartheid. Die gevolg is dat toe Nelson Mandela vir die eenheid van die land mense so ver wou kry om te praat, het hy hierdie twee manne bymekaar gebring en gesê, julle twee gaan vir my help om 'n kommissie saam te stel. En die gevolg is dat dit sou beide swart en wit gemakliker laat voel om na vore te kom. As daar nou net 'n swart voorsittende beampte was, dan sou blanke mense miskien 'n bietjie tentatief gewees het om na vore te kom. Maar omdat daar nou twee persone van verskillende rasse aan bewind was, was dit makliker vir mense om na vore te kom. Nou wat was die debatte rakende hierdie komitee? Eerstens, daar was positiewe aspekte. Ons gaan later kyk na die negatiewe. Wat was die positiewe? Onthou TRC, Truth and Reconciliation Commission, is eintlik die Waarheids- en Versoeningskomitee, maar net of kommissie, maar net in Engels. Sy rasionaal veronderstel dat die diep verdeelde Suid-Afrika met 'n behoefte en 'n noodverheling nie deur die geskiedenis van verdeling te vergeet nie, maar deur formele betrokkenheid met daardie geskiedenis. So kom ek stel dit baie eenvoudiger. Die TRC het gesê, ons gaan nie probeer om weg te gooi wat gebeur het nie. Ons gaan ook nie probeer om te vergeet wat gebeur het nie, maar ons gaan saam daardeur werk, mekaar vergewe en die geskiedenis van ons land onthou, maar nie onthou met vergelding nie. So die WVK word toe 'n sleutelinstrument in Suid-Afrika se strewe om 'n post-apartheid rekonsiliasie vir Suid-Afrika te vind. Hoe gaan ons na apartheid met mekaar saamleef in vergewensgesindheid, in harmonie? Dit was die hele doel daarvan. So die betekenis van die WVK is nie net verwant aan die denke van die verlede nie, maar sou ook 'n bydrae lewer na die oorgang na demokrasie. So onthou, ons het reeds demokrasie, maar soos ons gepraat het toe ons die les gedoen het oor die burgerregte beweging, demokrasie mag op boek pragtig lyk. Dit mag in regeringskringe werk, maar dit wil nie sê dit werk vir die man in die straat nie. So alhoewel ons demokrasie op boek gehad het, het ons nog nie demokrasie in die harte van mense gehad nie. En dit is die enetjie wat vir Nelson Mandela belangrik was. Hoe gaan ons daai ene uitgewerk kry? So toekomstige historiese van die oorgang sal vind dat die storie van die WVK eintlik groot is. Nou, vandag ons is 25, 26 jaar in demokrasie en ons gebruik nog steeds die model van die Waarheids- en Versoeningskommissie om vir mense te sê, as ons daai brug kon oorsteek, kan ons enige bruggie oorsteek. So ons gebruik hom in geskiedenis om vir julle te bewys dat daar is vergewensgesindheid in ons land. Die rekords of die verslae van daai komitee of kommissie is 'n belangrike geheuebron. Dit is eintlik 'n dokument met inligting wat ons oor en oor kan gebruik. Van die rekords wat daar versamel is, kan ons in boekvorm sit en sê, dit was wat die Waarheids- en Versoeningskommissie was. En dit gee vir ons 'n geskiedenis wat nooit geskryf was nie, oor aktiviste wat verdwyn het, oor mense wat vermoor het, maar ook oor mense wat vergewe het. En dit gee vir ons 'n hele nuwe geskiedenis. Nou, was daar negatiewe? Ja, ons kan vir julle leuns vertel en sê die Waarheids- en Versoeningskommissie het alles perfek gemaak en Suid-Afrika leef in harmonie. Dan gaan ons hier buite en ons kry dit, ons kan nie eens mekaar in die oë kyk nie. Ons groet nie eens mekaar op die strate nie. Blank en swart en bruin en Indiër loop verby mekaar, alhoewel ons in een land is en ons veronderstel is om 'n gemeenskap te wees. Kyk ons mekaar nog steeds mis. So kom ek sê gou vir julle, as ons gaan kyk,
As ons gaan kyk na wat was die negatiewe, dan moet ons eerlik wees. Eerstens, sy werk van herstel en rehabilitasie is gesien as onvoldoende. Daar was gevra dat daar vergoeding moet wees vir die mense wat familielede verloor het. Die vergoeding het op verskillende vlakke plaasgevind. As iemand, kom ons gebruik die voorbeeld, as iemand iets groot gedoen het as 'n aktivis, het sy familie meer geld gekry as hy vermoor is. As iemand net 'n bystander was wat ook vermoor was omdat daar gedink was hy het sekere inligting. Hy het nie 'n groot bydrae gemaak nie, het sy familie minder geld gekry. Hoe regverdig is dit? Die man is nog steeds dood. 'n Familie is nog steeds sonder 'n inkomste. Maar omdat sy bydrae nie so groot was nie, omdat hy nie 'n voorloper van die struggle was nie, was sy familie nie raak gesien nadat die verdeling van finansies plaasgevind het. So dit was een van die negatiewe rondom die Waarheids- en Versoeningskommissie. So sommige die bydrae van die Versoeningskommissie is bevraagteken. Daar's mense wat sê historiese wat sê as soveel duisend mense 7000 mense het aansoek gedoen, nee, give or take. En net 1400, ek gebruik syfers uit die hoof uit, ek mag heeltemal verkeerd wees, maar dit is net om jou so 'n idee te gee. 1400 het amnestie gekry. Wat beteken as 7000 aansoek gedoen het, 1400 het amnestie gekry, dan moet daar ons nou so 5000 en iets tronk toe gegaan het dan nie, maar niemand het tronk toe gegaan nie. So iewers het iets nie lekker geklop nie. As 'n ou nie amnestie gekry het nie, moes hy dan nie krimineel vervolg word nie? Sommige was krimineel vervolg, ander nie. En as jy gaan kyk na die video's en die rekords van die TRC, is dit ongelooflik dat mense in hoë posisies was nooit vervolg nie, alhoewel hulle name genoem was. Dis jou klein visies was vervolg nadat die TRC gaan sit het. Sommige was, ons dink aan jou Eugene de Kok, ons dink aan hierdie manne wat 'n groot effek gehad het op die hele proses, maar dan is daar ook manne wat se name genoem was. Ek onthou daar was Jacob Zuma was genoem, ons vorige president. F.W. de Klerk het kom praat daar, alhoewel hy direk geïmpliseer was. Thabo Mbeki was direk geïmpliseer, die man het kom praat, verskonings gemaak vir hulle partye en weggekom daarmee. So ja, 'n mens kan hierdie goedjies bevraagteken. Hierdie is 'n belangrike debat. Dit is belangrik op baie vlakke, nie in die minste nie in terme van hulle potensiële bydrae tot die proses van rekonsiliasie. As die Nasionale Party van die begin af eerlik was en gesê het, ons het gevoteer, ons is jammer en de Klerk het dit later kom doen. Hy het later kom om verskoning vra, waar hy nie aan die begin kon nie. Die ANC het in hulle strafkampe geweldig mense seer gemaak. Mense is dood in die ANC strafkampe. Thabo Mbeki het kom sit daar en gesê, die ANC as 'n party, as 'n beweging, het nooit opdrag gegee dat enige iemand in die kampe gemartel moet word nie. Tog het mense kom getuig hulle was gemartel. So daar was hierdie ontkennendheid hierdie van ek gaan nie bydra daartoe of erken dat ons 'n deel gehad het nie. En dit maak dat hierdie debat interessant raak want ons moet, hoe kan ons rekonsilieer? Hoe kan ons vergewe as ons nie bereid is om eerlik te wees nie? Suid-Afrikaners wat die een die ander vind, nie deur te vergeet nie, in hierdie geval die werk van die WVK, maar deur onthou en wonder oor die pad vorentoe. Ons kan maak asof dit nie gebeur het nie. En ons kan sê, kom ons gaan net aan. Maar jy gaan die hele tyd in jou agterkop iemand in die hart dra. So as ons kan begin deur te onthou wat gebeur het in die verlede, en te sê, maar ons kan nie dit verander nie, en daarom gaan ek jou vergewe, of met jou saamwerk. Daar kan ons voortgaan, maar die Waarheids- en Versoeningskommissie het nooit die punt bereik, waar mense regtig waar nie net voor die TV-kameras mekaar vergewe nie, maar in hart en siel mekaar vergewe. Dit is belangrik dat ons in die toekoms nog steeds ruimte laat vir mense om te debatteer, ruimte laat vir mense om te praat oor die Waarheids- en Versoeningskommissie se werk, en nie maak asof dit nooit gebeur het nie. Nou, 'n deel van hierdie ruimte is die argiewe van die TRC. Die van julle wat nie weet, die Waarheids- en Versoeningskommissie, daar is argiewe met dokumente beskikbaar waar enige een toegang het as jy daarvoor aanvra, deur die regte kanale natuurlik. Elke ondersoek van sy werk sal staat maak op toegang tot die rekords van die WVK en oor die WVK, so jy kan die WVK se werk gaan navors. Daar is verskriklik baie video's, jy kan op YouTube gaan kyk, daar is verskriklik inligting wat tot jou beskikking is. So ons gaan nie, die Creddock 4 was 'n baie interessante situasie, en daar is pragtige video's daaroor wat jy kan opsoek
oor die mense, die 4 ouetjies wat daar vermoor was en wat 'n belangrike deel in ons geskiedenis gespeel het. Wat was amnestie? Amnestie, die bewilliging en probleme met amnestie. Oortreders moes aansoek doen. Nou moet jy mooi luister. Om amnestie vir elk van hulle oortreding. So jy kon nie kom en sê, ek het oortree in 19 soveel, in 19 soveel en in 19 soveel. Ek het daar iemand vermoor, ek het daar iemand doodgemaak, ek het daar iemand geskiet. En dan doen jy gesamentlik aansoek vir die 3 sake nie. Jy moes aansoek doen vir elke individuele saak, want elke individu het 'n ander familie wat moet gaan sit en dink, is hulle bereid om jou te vergewe. En jy kan nie gesamentlik vir almal aansoek gedoen het nie. Jy moes ten volle openbaar maak wat jy gedoen het. Derdens moes jy die bewyse voorsien en jy moes ook bewys dat jou aksies polities gemotiveerd was. Jy moes afsonderlik aansoek doen vir jou verskillende oortredings. Jy moes ten volle openbaar maak wat jy gedoen het en dan moes jy kan bewys dat jou aksie polities gemotiveerd was. Onthou daai 3, want ons gaan iewers op 'n call gaan daar 'n vraag vir jou gevra word. Wat was die vereistes om aansoek te doen vir amnestie? Baie aansoekers om amnestie was alreeds deur die howe skuldig bevind. So, mense het in die tronk gesit, want hy was skuldig bevind vir 'n moord, hy was skuldig bevind omdat hy 'n opstand gereël het en so aan, onder die wette van die vorige regering miskien, 3-4 jaar in die tronk, en nou doen hy aansoek vir amnestie. Hy mag aansoek gedoen het, so, hy was tronkstraf opgelê en was in die tronk terwyl hy aansoek gedoen het. Na sy aansoek, as hy amnestie gekry het, was hy vrygelaat. So, dit het weer 'n bietjie ongemaklikheid gelaat vir sommige mense, want nie almal het hierdie proses verstaan, dat iemand is in die tronk en hier kom hy uitgestap, maar hy het nog nie sy vonnis uitgedien nie, want nie almal is polities ingestel en nie almal dink soos politikusse nie. Baie anders was nogtans vry en was nooit tronkstraf opgelê nie, en dit is waar die onregverdigheid plaasgevind het. Oortreders wat nie aansoek om amnestie gedoen het nie, het moontlike vervolging in die gesig gestaar. So, kom ons verduidelik gou oor die verskil. As mense in die tronk, dan is daar mense wat vry daar buite rondloop, wat ook oortredings begaan het onder apartheid, so hy kon aansoek doen. As hy nie aansoek gedoen het nie, en die hof, sy naam word genoem tydens die amnestieproses, kon hy ten volle vervolg word, en hy kan dan nie agterna, nou nadat die proses begin het, omdraai en sê, maar nou wil ek aansoek doen vir amnestie nie. Hy moes na vore gekom het, openbaar gemaak het wat hy gedoen het, en aansoek gedoen het. Hy kan nie agterna, nadat die hof hom vervolg het, nou wil hy gaan aansoek doen nie. So die enigste ernstige aansporing vir diegene wat nie om amnestie aansoek gedoen het nie, was die bedreiging van moontlike vervolging. So daar was manne wat gedink het, ek hoef nie aansoek doen nie, en as niemand my naam noem nie, gaan niemand my vervolg nie. Maar sy aansporing om wel aansoek te doen, was die moontlikheid van vervolging. Die amnestieproses was die een wat oor die algemeen aanvaar is deur die oorlewendes en die breë gemeenskap. So daar was 'n survey gedoen en mense was gevra, hoe voel julle oor die hele proses? En die breër gemeenskap het saamgestem dat ja, kom ons gaan hierdie roete waar mense gaan na vore kom, want baie mense wou net weet, hulle wou nie hê daar moes vervolgings wees nie. Baie van hulle, was die wat vervolgings wou hê, maar mense wil net weet, wat het jy met my pa gedoen? Wat het jy met my broer gedoen? Waar is my suster? Het jy haar geskiet? Is sy dood? Steek sy haar weg in 'n ander land uit vrees het vir julle? Het julle vir haar gemartel? Hoe het sy gesterf? Ons praat in Engels van closure. Mense wil afsluiting kry, sodat hulle kon aangaan met hulle lewens. Die fokus op menseregte van die 1980s en die negering van geïnstitusioneerde geweld en die menseregte vergrype van apartheid kan nie misgekyk word nie. So onder die apartheidsregering was daar geïnstitusioneerde of geïnstitusionaliseerde geweld wat goedgekeur was deur die regering. Okay? So dit onder apartheid was geregverdig. Die Waarheids- en Voorsieningskommissie sê nee, ons kan dit nie toelaat nie, ons moet daarna kyk. So die skending van menseregte deur die doodmaak, ontvoering, marteling of ernstige mishandeling van enige persoon, enige poging of samenswering, aansporing, aanhitsing of opdrag om 'n daad van geweld te pleeg, daai word alles as menseregte vergrype gesien. Wat was die reaksies van die politieke partye op hierdie hele proses?
Daar was verskillende partye met verskillende belange by hierdie proses. Ons twee hoofpartye is natuurlik die ANC en die Nasionale Party. Maar dan het jy ook gehad jou Inkatha Vryheidsparty wat daarom 'n groot party was in 1994-96 was hulle nogal groot. Hulle mag dalk nou nie meer so baie steun hê nie, maar hulle was groot. So die ANC wou geregtigheid hê. Die ANC het gevoel ongeag wat hier gaan gebeur, daar moet geregtigheid wees. Dit kon moontlik die vorm van vervolgings aanneem, tesame met vergoeding en ander pogings. So die ANC het gesê, as ons sê geregtigheid en iemand het 'n broodwinner verloor, dan moet daar vir daai persoon vergoeding wees vir die familie van die persoon wat vermoor was. Die vorige apartheidsregering wou kollektiewe amnestie en dit was 'n weke, maandelange debat. Okay? Kom ons kyk gou weer die verskil. Die ANC sê, daar moet moontlike vervolgings wees. As iemand oortree het, nee, kom na die Waarheids- en Versoeningskommissie toe en die kommissie bevind dat dit was nie polities gemotiveerd nie. Moet die persoon vervolg word en die persoon wat vermoor is, sy familie moet vergoed word. Die regering se verteenwoordigers van voor 1994, die Nasionale Party, hulle wil kollektiewe amnestie. Nou, wat is kollektiewe amnestie? Kollektiewe amnestie, alle oortredings wat plaasgevind het, moet nou vergewe word. So niemand gaan vervolg word wat onder die apartheidsregering oortredings gepleeg het. So die polisie, die weermag wat mense doodgemaak het, mense laat verdwyn het, hulle moet almal kwyt geskeld word, gesamentlik. Nou, as jy net 'n bietjie hou, dit sou daarom 'n bietjie onregverdig gewees het, dat hy ook kan sê, maar ek was in die veiligheidsmagte, so ek kan nie vervolg word nie. Ek was 'n polisieman, as ek iemand geskiet het, was 'n opdrag van die regering. Hoekom wou die Nasionale Party regering dit hê? Want dit sou outomaties die regering kwytskeld van verantwoordelikheid. Want as 'n polisieman daar gaan opstaan en sê, ek het dit en dit gedoen, in opdrag van my regering, dan moet die regering mos vervolg word. So die regering wou nie vervolg word nie en daarom het hulle gepleit vir kollektiewe amnestie. Die WVK het die kreatiewe manier geword om beide die behoeftes aan te spreek. So deur middel van die Waarheids- en Versoeningskommissie kon beide die ANC en die Nasionale Party 'n bietjie kry van wat hulle graag wou hê. Nou in die finale verslag van die WVK het die volgende na vore gekom. Die verslag het bestaan uit 5 volumes. Mense, 'n volume in die Waarheids- en Versoeningskommissie se verslag was bokse en bokse met notules. Volume 1 het voorsien die basis en die rasionaal vir die werk. Wat het hulle gedoen? Volume 2 het aangespreek die ernstige menseregte skendings van beide kante af en die konflik daar wat daarmee gepaard gaan. Volume 3 was die grove vergrype. Grove vergrype van menseregte vanuit die perspektief van slagoffers en dan was daar 'n volume 4 wat daarna gestreef het om die aard van die gemeenskap aan te spreek, vir waar binne hierdie grove vergrype plaasgevind het, en dan die laaste volume, die finale volume van die verslag bevat die gevolgtrekkings van die kommissie. So, die kommissie was nie 'n hof nie. Die kommissie kon nie mense vervolg nie. Die kommissie kon nie mense tronk toe stuur nie. Die kommissie kon aanbevelings maak. En in hulle verslag het hulle heelwat aanbevelings gemaak. En is op daai aanbevelings waar daar vervolgings plaasgevind het en waar sommige mense tronk toe is en sommige mense kwytskelding gekry het. So die finale verslag was die onthou van die verlede en hulle het aanbeveel dat om nie mense te vergeet nie, dat ons gedenktekens oprig, soos die Vryheidspark, ons gaan nou daarna toe kom. Daar was gepaste museums en gedenktekens by plaaslike en nasionale plekke. Julle sal op die oomblik sien, daar is 'n hele beweging in die wêreld waar hulle koloniale standbeelde en goed afbreek. In Suid-Afrika, sover ek kan onthou, het ons 1 of 2 beweeg, nie afgebreek nie, beweeg na ander venues toe, ander plekke toe, waar dit nog steeds vir mense beskikbaar sou wees, sodat as jy nou vir Cecil John Rhodes se standbeeld wil gaan kyk, dan is dit nog vir jou beskikbaar, is nie vernietig nie, dit is net verwyder. Suid-Afrika het egter nie die proses gegaan, waar ons gesê het, kom ons haal vir Jan van Riebeeck daar in Adeliestraat uit nie. Kom ons haal vir Jan Smuts daar voor die gardens in die Kaap weg, die tuine nie. Nee, ons het gesê, dit is deel van ons geskiedenis. So kom ons los dit daar, sodat julle, ons jong mense, nie vergeet van die verlede nie. Ons weet daar was oortredings, maar ons gaan vergewe en ons gaan onthou. 'n Mens vergewe makliker as jy onthou dat daar was 'n sekere tyd waarin sekere dinge plaasgevind het en dit is makliker om dan te vergewe.
So daar was die gebruik, of ek gebruik hier voorbeelde waarmee julle kan identifiseer, daar's Vryheidspark, waar daar standbeelde van die meeste van ons groot aktiviste opgerig is. En die name van al die mense wat dood is, nie almal, natuurlik die name wat na vore gekom het, mense wat doodgemaak is deur die apartheidsregering en selfs mense wat doodgemaak is deur die ANC, hulle name is almal in Vryheidspark op borde aangebring. So as ons moet klaarmaak, dan kan ek vir julle sê, daar gaan verskillende vorme van aktiwiteite wees, maar die Waarheids- en Versoeningskommissie is 'n brongebaseerde vraag in die eksamen. Dis een van die gewilde vrae. So saam met die swart bewussynsbeweging van Steve Biko, gaan jy die Waarheids- en Versoeningskommissie se vrae kry. Die derde een waar ons nie kans gaan kry om oor te praat nie, gaan wees die ene oor globalisering. Kan ek vir julle iets aanbeveel? Los globalisering. As jy twee afdelings kortvrae gaan doen, doen Steve Biko en Waarheids- en Versoeningskommissie. Dis waar kinders punte kry. Julle sukkel verskriklik kandidate met punte in die derde kortvraag vir vraagstel 2. So ignoreer vir hom. As jy 2 sets kortvrae gaan doen, doen hierdie een en Steve Biko. So wat ons doen, soos ek vir effe verduidelik het, julle kan op die Kuier se webwerf gaan kyk. Daar is heelwat aktiwiteite wat ek ingesluit het. Maar dieselfde wat ons met die vorige een gedoen het, daar gaan 'n kernvraag wees. Wat was die amnestieproses van die Waarheids- en Versoeningskommissie suksesvol in die heling van Suid-Afrika van die wonde van die verlede? So, daai vraag gee vir jou waaroor die bron sal gaan. En dan in die bron self gaan ons soveel moontlik inligting gee, die meeste van die tyd, sodat jy, as ek nou net daar sê, sodat jy kan 'n goeie indruk kry van wat ons wil sê. Julle sal sien, met Waarheids- en Versoeningskommissie is daar gewoonlik baie inligting, en dan is daar vragies, en die vrae sal direk die meeste van die tyd betrekking het op jou onderwerp, so jy kan daardeur gaan. Baie dankie.